93.6 FM, Radio Helderberg. Nou ja, ons het hier die sprankelende, prachtige persoon in die atelier, Danny Velay. Goeiemôre. Môre. Hoe gaan het volgend? Baie goeie, dankie, met jou. Goed man, goed, jy lyk vars, nee. Ja, ek voel verskrikkelijk vars. Wonderlik man, is lekker om jy in die atelier te hê. Lekker jong talent en ons hou daarvan opkomende kunstenaars en dit is ook wat ons verstaan, gee die platform vir die nie opkomende kunstenaars en ons is baie blij jy keier saam met ons volgend. Het is baie lekker om hier te wees, baie bevoegd. Nou, ek denk baie van ons luisteraars wil weet, wie precies is Danny? Waar vanaf kom jy, waar, ja, vertel ons jy so'n bykie net so in een netedop. Sjoe, wel, ek denk, as ek vir mense gewoonlik sê van waar ek kom, as jy weet wat dit is, dan haal ek my hoed af, want my mense weet wat dit is. Ek kom van een klein plekje met die naam Vyeboom. Dit is daar, Vyeboom. Na by die Theewaterskloofdam, wat eens so leeg was. Ja, ja, ja. Ja, ja my pa boer daar, so ek is eintlik, ek wil nou nie eintlik sê plaasmeisie nie, want almal se definisie van plaasmeisie verskil. Okay. Maar, ja. Ja. Maar jy is van af die plaas. Ja. Ach, lieflik man. Okay, nou, kom ons gesels bykie muziek. Waar het jou liefde afgekom? Is dit in julle familie? Speel jou ma of pa? Ek het groot geword in die huis. Ons julle gesin is muzikaal, die julle familie. So, allemaal het my altyd op een of ander manier muziek gemaakt, gesing. En van kleins af het ek altyd maar generie. En so het my mama achtergekom. Okay, hierdie meisie sing redelijk op nood. Sy is nie van nood af nie. En toe het ek maar begin met sang lesse en instrumenten begin neerspeel en ja, maar van ek jong ouderdom af begin besef dis wat ek wil doen vir 'n lewe een dag en nou muziek skryf, waar so dit begin? Sjoe, ek het toe ek 15 was my heel eerste liedjie geskryf en dit is nou my eerste enkelsnit Verdwaal wat nou uitgekom het. Dis eintlik moeilik om te verduidelik die proses hoe ek 'n liedjie skryf, want ek weet party mense begin met eers die wysie en dan vind hulle die woorde, of party mense skryf eers die woorde en dan die wysie. Ja. Maar vir my begin ek altyd gewoonlik maar eers met die wysie, maar dis gewoonlik uit inspirasie of mense naby aan my wat met hulle gebeur het of iets wat persoonlik met my gebeur het of maar net iets wat in die wêreld aangaan so en ek is mal oor tale, ek was altyd op skool ook mal oor tale gewees. Ek dink dis ook maar seker een van die redes hoekom ek van skryf hou. Ag lieflik, jy het altyd 'n storie vertel. Ek meen dit is tog wat liedjie skryf is om 'n storie te vertel. Ja. Nou ons gaan 'n bietjie meer gesels oor jou splinte nuwe enkelsnit. Ek wil Splinter niet noem, want hy is nou juist op die radiogolwe, maar hy is al in 2016 geskryf. Ja. So, maar dit is nog steeds Splinter Nieuwe Enkelsnit, wat ons baie voor opgewonde is om te hoor. Maar jy het vir ons jou gitaar saamgebring, ek wil graag ook hoor. Speel vir ons net iets, dat ons net hoor hoe klink jy levendig hier op die lig. Okay. Ek sal vir julle liedjie speel wat ek ook self geskryf het, en hierdie is nou weer Engelse liedjie. Gaan net om so'n bietjie nader, daar is hy. Okay. Hier is bykie meer van een bluesy liedje, want ek is baie mal oor blues, en ek sal so vir julle kort stukkie daarvan speel. Asseblief, ja. Sy naam is True Colors. I think I'm losing my mind. Can't really say that it's a good thing. You know you catch me all the time, wrapping me round your little fingers. Oh, I think I'm losing my mind. My father said you're no good, but I don't really wanna listen. My head is spinning over you, can't see your true colors. That's
sy. Love it. Yes. Ek mal oor. Hoor my stem, nee. Lucia, don't you just love the voice? Yes, so beautiful. So Danny so beautiful. Valet, I didn't want it mooi. To stop. I ja. Really didn't. Ons gaan nog aan. Vir ewig aangaan as dit moet. Wel, ons gaan jou boek. Ons gaan definitief jou boek so. Okay, kom ons gesels 'n bietjie oor die splinter nuwe enkel snit verdwaal. Ja. Baie interessante naam wat jy gekies het daarvoor. Is dit omdat jy net onseker was oor waar jy gaan in die lewe? Waar is dit liefde? Wat is waaroor gaan dit? Ag, hierdie liedjie was nie dit was nie miskien was dit op daardie tyd 'n persoonlike ervaring. Ek is ook nie eintlik regtig seker nie. Dit is maar net ek dink baie mense kan daarmee aanklank vind van die liedjie yes. gaan maar net daaroor dat soms het ons besluit in ons lewe wat ons moet neem en ons is nie altyd seker is hierdie nou die regte besluit of yes. is dit nou nie. So dan voel mense maar soms so 'n bietjie verdwaal. En dan, maar mense sal ook nooit weet tot jy die besluit neem nie. So dit is maar waar ek gaan, ja. Dit is waar. Dit is half om jou purpose te vind, nee. Yes, jou purpose in life. Waar toe gaan 'n mens? Ja, kyk, almal het maar dieselfde journey in hulle lewe. Ag, hulle eie journey in lewe wat hulle moet volg. So. Ja, ja. Ons het nogals nou net van die lig af toe gesels ons te sê ons weet dit is dit maak nie saak wat se ouderdom jy is nie, want jy is heelwat jonger as ons. Ja. Maar maak nie saak wat se ouderdom jy is nie. Jy het altyd maar daai bietjie vir We quite close in age. Just yeah. Well, jylle lyk ook nog vir my redelijk jong. Ons is jong, ons is definitief jong. Sorry, ek praat altyd van Vanessa. Vanessa is nie nie so. Shame. Okay, so ons het hierdie ene. Vertel ons gou 'n bietjie, waar speel jy? Waar kan ons jou volg? Ek, as jylle, as... Okay, op sosiale media is ek op Instagram. Okay. Danny Valet, ek denk die meeste mense is daar. Danny Valet Music. En op Facebook het ek 'n Facebook page wat jylle kan gaan like. Mm-hmm. As jylle bietjie meer wil uitvind oor waar ek optree of so. Maar ach, ek tree maar by enige plek op waar ek plek kry om te sing. Daar, ek vat enige geleentheid wat ek kry. Ek was nou die naweek by die Olyffees gewees. Oh, lovely. Ja, dit was vreselik lekker. My eerste keer daar gewees. En ek tree altyd elke jaar by die KKNK op. Dit is ook altyd verskrikkelijk lekker. Ja. Wonderlik. So, okay, ga net op sosiale media, dan kan jy al volg. Ja, ek accepteer alles daar. As jy wil graag vir Danny boek vir een of ander funksie, Danny Valet, sy is wonderlik, sy speel haar eie instrumente so nie te veel nie, om te vra nie. Ek meen, sy bring net haar gitaar en naast is die hele partijtje aan die gang. So, Danny Valet gaan volg haar. Hier is haar splinter nuwe enkelsnit en ons wacht vir die album. Die splinter nuwe enkelsnit. Danny, baie dankie dat jy kom kuier het. Sy is hiervan, soms het wees, ons is baie trots op jou al klaar. Baie dankie, het was regtig lekker geweest om hier te kuier by julle. Goed gaan man, lekker dag verder. Selfde. Bye bye.